Goeie vriende, baie welkom bij ons Lectio Divina reeks. Ons is vandaag bij die derde gesprek. In die eerste gesprek het ons nou gesê, ons hoop toch so van harte dat ons allemaal weer met opgewondenheid en verwachting die Bijbel gaan lees. Want ons het so een onaangename gevoel en vermoede dat ons het taak hier en daar verloor het. Dat ons nie meer denk, gaan Bijbel lees. Maar dat ons, en ons wil so graag die tyd moet verander. En toe het ons nou in die afgelopen week gepraat oor lees, gedink daaraan dat ons hoop mense se harte word warm. As hulle die Bijbel lees, dat iets binnen hulle gebeur, iets moois en iets wonderliks. Soos met die Emmausgangers, toe hulle die Here Jesus ontmoet het op die pad na Emmaus. Ons gaan vandag so 'n bietjie verder aangaan, weg van lees na die meditasie, en Pieter Greg, ons leier en mentor in hierdie verband, praat van hoofsaaklik drie dinge, en ek gaan net dit noem en kortliks verduidelik wat het is, want eindelijk wil ek vir jou vandag inneem in 'n oefening met meditasie, en nie om vir jou technische detail te gee of vir jou lesing te gee oor meditasie. Nee, ek wil hê jy moet dit ervaar. Die eerste ding wat ons wel van kennis moet neem is dat Pieter Greg sê, meditasie vra interruption. Mens kan nie in die gewone gang van lewe sommer net mediteer nie. Jy moet jouself onderbreek, interrupt. Want met meditasie is volgens hom concentrated pondering. Ek het dit probeer vertaal, dit lyk vir my soos 'n gefokuste stilstaan. In my kop sien ek 'n by wat by 'n blommetjie is, wat huiwer of hover oor die blommetjie. En die blommetjie van alle kante af bekyk en probeer om 'n bietjie styfmeel daar uit te trek. So ietsie. So miskien moet jy aan jouself so probeer dink. Die Bybel is die blom en jy is die by en jy hover of huiwer by hierdie Bybelblommetjie. Die tweede ding wat hy sê wat ons moet doen is ons moet ons intuition wakker maak. Malcolm Gladwell het 'n boek geskryf, Blink, waar hy praat oor daardie snap judgment. Jy stap in 'n huis in en jy weet, oeps, hier is moeilikheid. Jy ervaar in 'n oomblik iets wat jy nie kan rationeel bewys nie, maar dit is 'n innerlike bewuswording wat jy eintlik ook nie kan verduidelik nie, want jy kan dit nie verstaan nie. Dit is net daar. Jy ervaar net, gaan vir dit of moenie of so iets. En Pieter Greg wil hê dat as ons die Bybel lees, en ek stem met hom heel hartig saam, dat ons baie bewus moet wees van ons eerste gevoelens as ons dit lees. Want baie keer lê die sleutel tot die teks vir ons lewe in daai eerste wonderlike oomblik. Jesus het iets van dit vir ons gedemonstreer by die put van Sigar met daai Samaritaanse vrou, waar hy intuïtief geweet het, sy is die dors vir water net nie, sy het 'n dieper dors. En hy het dit geweet, en hy het daarop gefokus, en dis hoekom die vrou sy lewe verander het. Iemand anders sou dalk net van gesê, maar ook hier is vir water, totsiens. Maar Jesus het geweet, daar is meer hierso. Ek het hierdie vermoede. En dan die laaste een is imagination. Dis interruption, intuition, imagination. Dis is wanneer jy jou verbeelding gebruik om terug te gaan in die verlede of vooruit te gaan na die toekoms. Kyk, in die hede het jy nie baie verbeelding nodig, want die hede is realiteit. Jy kan jou eintlik nie verbeel nie, jy ervaar dit very real. Maar
Met jou imagination gaan jy na die verlede toe. Jy stap saam met die Israeliete deur die woestyn. Jy voel die warm sand onder jou voete. Jy kom by die rots en daar is die water nie. En jy kerm en jy kla saam met hulle. En skielik sien jy in die lig is daar kom kwartels. En een oggend staan julle op en hierdie jy klomp brood op die sand. En jy ervaar dit fisies saam met hulle. Of jy kan vorentoe gaan. Iets wat ek het baie sterk beleef is by 'n begrafnis, as ek by 'n graf staan, en dan weier ek om te dink aan as tot as en stof tot stof, want dit maak my helemaal te verdrietig. Die profeet Maleagi het vir ons lekker verbeeldingsvlug gegee, toe hy gesê het, vir die wat eerbied het vir die Here, sal die son skyn met redding in sy strale, en hulle sal vry word soos vetgemaakte kalvers, wat boks bring. En ek sien dit mos nou. Ek is mos 'n Karoo kind. Ek, as iemand van my vra, hoe lyk die hemel, dan sê ek, oh, dit is 'n groen lucernland. Die dou is nog op die lucernblare. En die kalvers, hulle boks bring. En ons is die kalvers. Want dit is wat die Here ons beloof het. So gebruik net jou verbeelding, dan kom jy uit die slegte oomblik uit. Ons teks vir die week, waarmee ons nou hierdie interruption, intuition en imagination gaan doen, is Lukas 15, baie bekend, die verhaal van die verlore seun, eindelijk die verhaal van die verlore seuns, want albei was eindelijk verlore, op 'n manier. Of as jy wil, baie mense sal sê, dit is die verhaal van die beste vader. Ek gee nie om hoe jy dit noem nie, maar ons gaan hierdie week het lees, en doen. So my voorstel sal wees dat jy sê Sondag na die eredienst toe gaan, dat jy na die tekst sal luister. Ons gaan Sondag by ons in die eredienst dit lees. Ons gaan saam luister daarna. En dat as jy uit die eredienst uitgaan, jy dit sal los. Moet nie dit weer gaan lees nie. Probeer om te bly by die ervaring wat Vader Sondag deur sy Heilige Gees vir jou gaan gee in die kerkgebou. Probeer ruik, voel, sien, hoor, en Sondag gaan ons nagmaal gebruik, jy kan dit selfs proe. Probeer daai goed, sintuiglike goed, saam met jou huis toe neem. As jy in die kar klim, moet nie te veel praat met die mense om jou nie. Kou bietjie daaraan, bly daarby. Maandagochtend, of maandagmiddag, of maandagaand, wanneer jy ook al jouself kan interrupt jouself en lees die tekst weer, maar moet nie dit oordink, lees het net. Bly daarby. Moet nie probeer om het te verstaan nie, moet nie kommentare lees nie, moet nie na mense lees wat daar oor praat, of luister wat daar oor praat, of lees oor mense wat daar oor skryf nie. Bly jy net by die tekst. Die woord is wonderlik, en die Heilige Gees is wonderlik, en baie keer van die Heilige Gees die woord ons net aan wonderlike plekke toe. Maar Dinsdag begin jy met jou meditasie. So my voorstel sal wees dat jy Dinsdagoggend net lees vers 11 tot 13 waar daar staan en Jesus het gesê, daar was 'n man, twee seuns gehad, die jongste het vir sy pa gesê, gee my die deel van die besittings wat my toekom. Die pa het die goed tussen sy seuns verdeel. Nie lang daarna nie, het die jongste seun alles tot geld gemaak. Hy het, soos ons al sê, ingekash. En van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. En daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Ek sit nou met die jongste seun en ek dink, of ek probeer saam met hom wees. Hy sien sy broer, excuse, ek maak my oë nou toe, maar dis so ek het maar doen, maar ek sal nou oopmaak, want ek praat nou met jou.
Maar baie keer help het my my oor toe te maak, om heel te maal terug te gaan na 'n plaashuis in Israel. Of dalk 'n plaashuis in die Karoo. En die seun kyk na sy broer en hy dink, ag, jy maak my naar, want jy is so goed. Jy doen al die regte goed. Jy staan op soggens 4:00. Jy trek jou klere aan. Jy skeer jou perfek. Jy eet jou ontbytjie. Jy klim op die trekker of wat ook al. En jy doen elke dag al die goedjies reg. Ek is moeg vir hierdie soort regte lewe. Maak my nie gelukkig nie. Dit is my boring. Daar moet meer wees aan die lewe as wat ons hier het. En dan sien ek hoe die seun by die hek, die krakerige hek oopmaak en hy uitstap met sy rugsakkie en sy klomp cash. En ek kan nogals voel opgewonde hy is, want hy lê die avontuur vir hom voor en hy sien al so lank al daarna uit. En hoor jy, hoe stap hy vinniger, al vinniger weg van die plaas af. Hy kyk nie om nie. Hy is op, kan jy die opwinding voel? Kan jy jouself terugneem op na 'n dag of 'n tyd of 'n plek wat jy ook so was? Jou bevry het van goed plekke, mense. Ek sien die pa. Dit is my eintlik makliker om die pa te sien, want ek is ook 'n pa. Ek sien hom staan by die deur, ek kyk sy seun. Hy hoop so hy gaan omdraai. Voel jy dit? Hy hoop hy gaan omdraai, maar hy draai nie om nie. Die figuurtjie word al kleiner en kleiner, kleiner. Voel jy die sadness? Die pa draai om. Hy maak die kombuisdeur oop. Hy stap in. Hy dink daaraan om van koffie te maak, maar ach nee, hy is nie vandag lus vir koffie nie. Hy is nie lus vir niks. Hy lê op die bed, kyk na die plafon, en hy dink, o, aarde, my seun, wat gaan van jou word? Hy bid ook wat ek en jou kan bid. Iets soos vader, ek was en is dikwels die verlore seun, die jongste een, wat dink dat ek beter weet as u. My gebede verraai al jare lank my ego, wat eintlik meer vra wat ek wil hê as wat u wil hê. En dit bewys keer op keer dat ek u waarde onderskat en meer waardering het vir wie ek is as vir wie u is. En ek bely, ek veroorsaak oneindig hartseer vir myself en vir u. Ek is ook maar dikwels die wegloper. En u die Vader wat my toelaat en agterna kyk. Maar ek wil nie meer die wegloper wees nie. Ek wil klaarmaak daarmee. Woensdag lees jy vers 14 tot 19. Nadat hy alles deurgebring het, dis nou die jongste seun, het daar 'n kwaai hongersnood in die land gekom en hy het begin gebrek ly. En hy het toe somme by een van die mense van daardie land gaan bly. En die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. En daar het hy gewens hy kan sy honger stil met die pele wat die varke eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie. En toe kom hy tot inkeer en hy sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners en het allemaal oor genoeg kos en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk na my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. Kan jy in jou gedagtes teruggaan en gaan sit daar by die stinkvarke langs die seun? Dink jy kan het regkry om jou arm om sy skouer te sit en net daar by hom te sit in die gemors? Miskien moet jy jou kop buig en aan sy kop raak. Sit net by hom.
Kan jy terugdink aan die tyd toe jy so ook verlore gevoel het? Of verlore was? Kan jy dit herroep? Die trane? Die verlange? Die selfverwyt? Die selfbejammering? Die, as ek toch maar net nie, hoekom het ek? Kan jy saam met hom opstaan en begin stap by die hek van die kraal waar die varke is? Hoor jy hoe kraak die hek as jy dit oopmaak en toemaak? En kan jy met hierdie man gesels op die pad? Waar praat jy? Wat sê jy vir mekaar? Kan jy dink aan die tyd toe jy ek moes humble pie eet? Vader, ek ken dit, mag jy dalk bid, as jy mooi gemediteer het, die ontnugtering en die selfverwyt. Want oor en oor in my lewe word die weglopery gevolg met seer gevoelens waardeur sonde veroorsaak word. Ek ken daai alleen terugkeer paadjie. Ken die trane, ken die skaamte. Elke keer wat ek soek voor een versoeking, wat ek verkeerde goed kyk of doen, wanneer ek ontrouw is, oneerlik is. Ek ken die verdwalings, ek ken die stank van die varkokke. En ek het al dikwels die humble pie geëet. Maar snaaks, hoekom doen die mens het weer? Maar ek is toch dankbaar dat ek ook elke keer die kracht ontvang het om terug te keer. Want my hart neig maar net altyd na iets. Terug huis toe. Terug huis toe. En ek is so jammer dat ek u onderwaardeer het op die oomblikke van my lewe. Het is donderdagochtend. Donderdagmiddag of aand en jy lees vers 20 tot 24 en hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. En toe hy nog ver aankom het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry en hy hardop hom tegemoet omhels hom en soen hom. En toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig en ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maar gou, bring klere, die beste, trek het vir hom aan, sit vir hom een ring aan sy vinger, en trek vir hom skoene aan, en bring die vetgemaakte kalf, slag hom, laat ons eet en feest vier. Hierdie seun van my was dood, hy lewe weer, hy was verlore, ek het hom teruggekry, en toe het hulle begin feest vier. Kan jy dit voel? Die pa druk die seun, die seun druk sy pa, hulle is van 'n omhelsing. Die seun ruik nie lekker nie, die pa ruik dit. Die seun se klere is vuil en grof en verwaarloos, die pa sien dit. Maar vir die seun ruik die pa nog soos altyd. Pa het bietjie ouer geword, maar die seun sien dit amper nie as raak nie. Hy sien net die huis en sy pa in 'n groot wonderlike prentjie. Ek wonder, saam met jou, wat het die seun op daai oomblik as hy kon sê in een woord ervaar? Miskien net iets soos dankie tog, of uiteindelik, of dalk sjoe, so bly my pa. My pa het my gewag. Kan dit nie glo nie. En die pa, wat dink jy gebeur met hom? Wel, ek los het oop vir jou. Wat dink jy?
as die pa kon sê in een woord, wat het met hom gebeur? Miskien sou die seun gebid het, ek is net dankbaar dat u is wie u is. Dat u 'n vader het wat wag en wag en wag en wat nooit opgee nie. Deur al die herhalende siklusse van my weglopery en my terugkeerery, bly u my enigste anker. U hart, my anker. Op pad terug terwyl ek huil en hartseer is, onthou ek u hart. En wanneer ek terug is, dan huil ek trane van vreugde. Dit is u genade hart wat my weer laat asemhaal. Ek is so bly dat u my vader is. Het is vrijdag, jy lees vers 25 tot 32. Sy oudste seun was nog in die veld, en toe hy terugkom en nabij die huis was, hoor hy die muziek en die singerij. Hy roep toe een van die bedienders nader en vra hom wat aan die gang is, en die bediende antwoord, die broer het gekom, die pa het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom behou en gezond teruggekry het, en toe die oudste seun kwaad geword, en hy wou nie in die huis ingaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord sy pa, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa, nog nooit het ek 'n opdrag van pa verontagsam nie, vir my pa nog nooit eers 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan feesvier nie, maar nou dat hierdie seun van pa, wat was so goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het pa van my vetgemaakte kalf geslag. Dis sê die pa vir hom, kind, jy is altyd by my, en alles wat ek het, is ook joune. Ons kan ons nie anders, as om feest te vier en bly te wees nie. Hierdie broer van jou was dood, hy lewe weer, hy was verlore, ons het hom teruggekry. Die bitter thuisblyer, dis die mens wat thuisbly, omdat hy sy oog het op vader se goed, en nie noodwendig op vader se hart nie. Is jy ook dalk so? Is 'n baie seer ondersoek wat jy moet maak. In die praktyk gebeur het baie keer dat ons het ervaar op meer onskuldige maniere. Soos as jou broer se seun gekies word vir die Kruiwenweek se aanspan, kan jy regtig saam met hom bly wees? Of dink jy aan jou seun wat nie gekies is nie? As jou suster se dogter die hoofmeisie word by die skool, kan jy regtig opreg bly wees vir haar en vir hulle, of het jy so 'n bietjie jaloesie? Jy sê geluk, maar eintlik sê jy ook nie geluk nie. Dink na oor sodanige ervarings wat jy al by ander ervaar het en by jouself. Die gevaar is mos nou dat die mens, terwyl jy dink jy is goed, eintlik verlore is, soos hierdie oudste seun. 'N goeie vraag sou wees, wie was die meeste verlore? Die jongste of die oudste? As jy is die oudste seun is, dan doen jy al die rituele, aanvaarbare rituele, maar jou hart is koud. Baie keer, die sogenaamde kerkmense, ne, ons doen al die regte goed. Kom, ons kon alles by, ons neem aan alles deel, maar waar is ons harte? Vader, ek bely dat ek ook al daar was, waar die verlore oudste seun was. Dat ek soms goed speel, maar nie goed is nie. Dat ek meer my oog op die hemelse beloning het, as op die hartsdinge van my vader en sy koninkryk. Ek bid dat u my aan die hart sal neem, nie aan die hand nie, maar aan die hart, en my inlei tot by die feestafel van u liefde, sodat ek ook, soos my jonger broer, heel hartig kan aansit by die ete van genade. Dis Saterdagoggend,
Jy het die heel week met die woord bezig gewees. Jy het jouself interrupt. Jy het jou intuition gebruik om bykie terug te gaan. Jy het jou imagination gebruik om vir jou iets te verbeel. Vandag is Saterdag. En jy gaan kombuis toe en jy gaan gooi vir jou bykie rooi wijn of druiwesap. Of jy gaan haal een stukkie brood en sit dit op die tafel. En jy denk sommer oor die week. En miskien hoor jy wie EG Lou wat sê. Ek sal opstaan en na my vader gaan. Opstaan uit my vodde en my vuil. Opstaan en onder die volle maan, wat geel streep oor die vleiland, gaan en huil aan sy breë skouer, en hom saggies vra om alles te vergeet, en te vergewe die jonkrag van my hoon, wat hy moes dra, dat ek weer soos 'n kleintjie klein, die lewe vol sonskyn voel, die vreugde van my werk, in die wingerd waar pers die swaar korrels hang, dat ek weer voel my hand jonk en sterk, die voorjaarskoelte saggies teen my wang, voorwaar onmiddellik na my vader sal en moet ek gaan en aan sy voete val. En dan vat jy die brood en jy begin die feestmaal en jy eet die brood wat die teken is dat jy deelneem aan 'n verhaal waarvan die naam eintlik is die beste vader met die goeie hart. En terwyl jy die brood eet, sê jy net, dankie, dat ek deel is van hierdie story. En jy, neem die wyn, en jy drink 'n slukkie daarvan, en jy dink hoe duur is hierdie liefde. Mens kan dit nie koop by Checkers of Shoprite nie. Jy kan dit net by die nagmaalstafel. En daarna toe nooi ons jou uit vir Sondag. Hierdie week lees ons Lukas 15 vers 11 tot 32. Maar ons lees dit nie net nie. Ons gaan daarmee lewe. En jy is genooi om so daarmee om te gaan. Baie dankie dat jy steeds deelneem aan die reeks. En ons kan net hoop dat die opgewonde verwagting stadig maar seker besig is om terug te kom. En dat jy al begin iets voel van die omhelsing. Die omhelsing van die wonderlike woord. Hoop jy het 'n wonderlike dag en lewe. Dankie dat jy deelneem. Mooi bly. Thank you.